Hi, goeiedag mensen. Dit is Julie hier. Dit is 2019 en het is na lange tijd wat ik hier die video's gemaakt heb op YouTube. Laatst nog 2018 en dit is nu 2019 is nou een nieuwe jaar. Mensen, ik maak hierdie video omdat ik mensen wil inlig daar buite kant van die situasie wat ons het in onze kleerling, breinmense, khoisan mense se gemeenskappe. Ons het die meeste gevalle in ons gemeenskappe mense. Die wit man en die swart man stry oor land. Die wit man en die swart man vat die geld en eet dit. Hulle eet dit, hulle vreet dit. Hulle vreet dit, mense. Jy weet dit, ek raak so hartseer om te sien dat hierdie goed gebeur. Kyk hierso, lees hierdie volg op die Bosasa, die VBS en dan volg hulle op die ARMS deal en dan volg hulle op die KMPG. Is grote gelde wat hierdie mense vat, mense. En ons is magteloos. Ons kan niks sê nie. En ons hier in die kleerling brein gemeenskappe, khoisan gemeenskappe face die meeste gevalle as dit kom by die statistieke van die crime statistics. Skrik wakker mense man. Kom nou man, julle is die mense wat die bil aan die horings moet vat. Die politicians maak ons drome dood. Die politicians krippel ons besighede. Skrik wakker en ons het 'n neiging wat ons mekaar jaloers. Ons het 'n neiging wat ons mekaar haat. Ons het 'n neiging wat ons nie met mekaar kan lewe nie. Ons het 'n neiging wat ons mekaar doodmaak. En dit is nie net 'n ding wat ek experience buitekant nie. Dis 'n ding wat ek experience het binnekant in die tronk ook. My hoogste rank wat ek ervaar het en gepraktiseer het in van die 26 bende, die notorious gang in Suid-Afrika, was as 'n generaal. Ek het ervaring daar gevind en ek het gesien wat se negatiewe beïnvloed dit kan hê op sekere besluite wat kan geneem word en dat daar mense van besluite wat binnekant gemaak word kan mense se lewens buitekant jaal maak. Dit kan mense tot in hulle graf lei. Dit is wat gebeur. Kyk hoe gevaarlik is dit nou. Kyk die bandiete, hulle sit met telefone. Top kwaliteit telefone, smartphones, Apple iPhones. Hulle sê vir my ek sal hulle access tot alles transaksies, tot bankrekeninge, alles. Hulle kan besigheid doen, hulle kan handel dryf. Nie net uit persoonlik in sekere provinsie, maar in al die 9 provinsies. Dit is 'n gevaarlike ding. Dit sê vir julle die government, die regering, face nederlaag in al hulle departments. Mense, ek het ervaring van al die negatiewe crimes op my naam al gehad al. En ek het aangeleer, soms voel ek daai moedeloos en ek hopeloos en ek dink, los alles. Maar dan sê iets vir my, Julian, jy kan nie nou ophou nie. Poes deur, stoot deur. En iets as my net, kom aan, jy het dit man, kom aan, jy is iets. Maar nou soos ek deurstoot, dan sien jy die mense. Die mense moet nie ding ondersteun, maar die mense ondersteun nie die ding wat ons doen nie. Die mense loop en beswadder ons mekaar. Hier in ons gemeenskap is die SMME's beginne nou ook schemes steed. Hulle het 'n sekere syndikaat wat hulle operate is, en ek praat van gangsters. Hierdie mense wat groot gelde uit die kontrakteurs uit. En dit raak 'n onnodige wisseling tussen ons mense. Ek persoonlik word gehaat in die gemeenskap. Ek persoonlik word gedislike. Die mense, die DA se mense het nou onlangs 'n petisie opgetrek teen my. Hulle beswaarder my naam. Maar as jy deur my profile gaan, gaan op my YouTube channel, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, wherever. Google my naam, gaan op Google en Google my naam. En vind jy gaan sien nie wat is dit wat ons doen. Ek sit honderde duisende rande in mense
om te kan sien dat onze mense kan 'n samstandigheid vind en dat ons 'n volle een unit, een stem, een voice. Ek is nie politically, maar die goede wat gebeur, die environment wat ons in is, maak dat die moet meer navorsing doen. Jy wil meer weet wat kan aan die, hoe word goed gedoen. Ons is geleerd nie. Hulle sê vir ons is illiterate, ons is dom, ons is onnozel en dit is nie wat ons is nie. Ons is nie gemaak vir dit nie, ons is topkwaliteit. Hulle diskrimineer ons, hulle klassifiseer ons, hulle manipuleer ons. Hulle krippel ons in elke opvolg van positiewe goede wat ons doen, krippel ons. Hulle voel nie eens skaam met wat hulle doen nie. Dit bring trane in my oë om te sien wat hulle doen. Nie net aan ons nie, hulle doen dit aan die generasies wat moet opvolg. En wat my so die jellen maak, wat my die moeren maak, is dat die maans en die paans sien wat jal gaan nie aan en dan hulle keer het goed. Hulle hou daarvan. Baie van hulle word bribes toegedien. Gangsters gee werk in onze gemeenskappe, mense man. Gangsters koop veel elektries, krag in jou huis en dit hou hulle van. Werkgeleenthede word geskep deur gangsters. Die gangsters ry die duurste karre. Hulle het nog nooit gewerk nie, hulle het nog nooit hulle hande aan die ploeg gesit nie. Maar hulle ry die duurste karre. Hulle bly in die duurste huise. Ek moet net praat met oorhakies hier. Ek moet net praat. Hulle trek die duurste klere aan. Waar vanaand het kom het? Van hulle. Hulle suig het uit onze mense uit. Hulle sit hulle eie mense op drugs. Hulle voel goed om hulle eie mense op drugs te sit. Hulle voel goed om te teer op hulle eie mense, om het uit hulle uit te suig. Die enemy is nie jou eie mense nie. Die enemy is die politicians. Die enemy is die politicians wat ons gebruik as 'n byt. Ek roep het, ek sê dit altyd. Hulle vat die byt en gaan in parlement en doen 'n debate met die byt en sê dit en dit en dit en dit en dit moet gedoen word. Dit en dit en dit en dan word die byt in parlement, dit gaan naar die huis toe, hulle keer dit goed, hulle sê die tresse moet oopgemaak word, die geld word uit die tresse uitgehaal, en dit word geallocate in different departments, daar wat aansoek gedoen gewees het, en dan word dit in die pipeline gesit, en voor dit uitkom daar, dan is dit al reeds gevat deur dieselfde politicians wat ons gebruik. Hulle lifestyles wat ons mense nie lewe nie. Skrik wakker mense. Kan hulle nie sien wat is dit? Is 'n hartseer soekte van 'n saak. Die kerk maak hulle monde oop. Die kerk is subjected aan hierdie regering, aan die korrupte regering. Onze apostels praat hier vir ons nie. Hulle kom preach, loop, dis al. En dis 'n spiritual teaching team en het bekom 'n normale ding. Skrik wakker mense. Het is nie lekker om rond te kyk en te sien hoe gaan onze mense achteruit en dan wil ons post op social media, ons wil post op WhatsApp, ons wil comment sit op koerantstukken en sê, wanneer gaan ons saam staan, wanneer gaan dit gebeur, hoe kan dit gebeur? Skrik wakker, julle is nie wie hulle sê, julle is nie. Julle is volmaak, julle is volkome, julle is die beste, julle is wie God sê julle is. Julle is die eienaars van die land. Staan op en hou op met mekaar jealous. Hier face ek jealousy elke liewe dag. Ek groet mense, ek sê, hoe gaan dit? My eie vriende kom op teen my. En maak hulle asof hulle vriende is, maar achteraf, en sy net so praat klom snert van my.
Jy nodig nie groot te wees om te begin nie. Begin en begin groot kom. Ek het hy geloof. Ek staan soos ek staan. Ons eie counselors in ons horts breek ons af. Hulle is kleerlinge, hulle breek ons af. Van hulle wil hulle uitwysing maak by hulle baase. En minag ons wat mens is, wat vote vir hulle verwag votes. Skrik wakker mense. Nie een van die politieke parties gaan vir jou gee wat jy soekie. Wat ons voor kwalifiseer is om trense te kap. Dit is wat ons se kleerling nasie kwalifiseer as dit kom by enige local government. Dan kwalifiseer ons vir pikslaan. Nou met wat jy op jou naam het. Jy kwalifiseer vir 'n pikslaaner. Dit is wat jy voor kwalifiseer vir ons alle. Maar jy is beter as dit. Skrik wakker mense. Ons kinders, se vroumense raak prostituie. Ons vroumense raak prostituie. Hoekom? Want hulle wil ook lekker aantrek. Hulle wil ook lekker drink. Ons matrikulante raak hitmans. Hulle wil lekker leef. Skrik wakker. En die slegste van alles is ons sit ons eie kinders op drugs. Ons sit ons eie kinders op al die negatiewe goede. Dan wil ons sê, die kind wil nie regkom. Hoekom kom ons nie reg nie? Hoekom wil die ouetjies nie regkom? Vir wat doen hulle gangsterskap? Is julle self. Staan op, rise. Rise, julle word geoppress deur die oppressor. En die oppressor is al ene wat kan opstandig raak. Die een wat geoppress word, luister wat ek sê, die een wat geoppress word, is al ene wat opstandig kan raak deur die oppressor. Staan op, skrik wakker, smel die koffie, hou op, jaloers is op mekaar, asseblief. Die Here wil julle vat na die land van melk en honing toe. Hoe dink julle, hoe difficult was dit vir Moses om die Israelites te kan convince dat hulle hom moet volg? Hoe difficult dink julle was dit vir hom om hulle te maak verstaan dat God so gesê het vir hom? Daar moet tekens uitgewys gewees het en hulle die tekens nie regtig ernstig opgeneem nie. Maar agterna het hulle begin volg. Mense, julle is 'n lieflike volk. Julle is 'n duidelike volk. Julle is 'n kragtige volk. Julle het mag. Julle het krag. Kyk wat doen die wit mense, kyk wat doen die swart mense. Kyk in die parlement, kyk live parlement, dan sien jy hoeveel kleerling mense sien jy in parlement. As jy kleerling mense sien daar, is die mense wat jy sien wat ons verkoop het. Skrik wakker mense, skrik wakker. My naam is Julian Julius, reach for the top, the bottom is overcrowded.